Romeine hoofstuk 15 Op ons wat sterk is in die geloof, rus die verpligting om die swakker te verdra van die wat nie sterk is nie. Ons moenie aan onsself dink nie. Elkeen van ons moet aan ons naaste dink en aan wat vir hom goed is en wat hom in die geloof kan opbou. Christus het immers ook nie aan homself gedink nie. Inteendeel, dit was met hom soos daar geskrywe staan. Die beledigings waarmee mense u beledig het op my neergekom. Alles wat vooraf in die skrif opgeteken is, is tog opgeteken om ons te leer sodat ons deur die standvastigheid en bemoediging wat die skrif ons gee, vol hoop kan wees. En mag God, die bron van alles standvastigheid en bemoediging, gee dat julle eensgesind onder mekaar sal wees soos Christus Jesus dit wil hê. Dit kan julle almal eensgesind uit een mond lof toebring aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus. Aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Ek bedoel dit. Christus het gekom om in belang van die Jode 'n dienaar te word. Hy moes vir hulle die waarheid van God bevestig deur die beloftes wat die voorvaders ontvang het, waar te maak hy het ook gekom sodat die ander nasies God oor sy ontferming sou verheerlik soos daar geskrywe staan daarom sal ek hy loof voor die nasies en tot eer van die naam sal ek 'n lofpsalm sing en elders lui dit verbly julle ander nasies saam met sy volk en prys die Here alle nasies loof hom alle volke en Jesaja sê ook Isai sal 'n nakomeling hê en hy sal opstaan om die nasies te regeer. Op hom sal die nasies hulle hoop vestig. Mag God, die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vregte en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. My broers, ek is self maar al te bewus dat julle volgoeie hoedanighede is en omvattende kennis besit en dat hulle mekaar self op die regte weg kan help. Tog as ek in my brief plek plek nogal uitgesproke. Dit was maar om julle aan een en ander te herinner. God het my immers in sy genade die voorre gegee om in diens van Christus Jesus onder die heidenasies te werk. Dit is my priesterlike taak om die evangelie van God aan hulle te bedien sodat daar uit die heidene nasies 'n offergawe mag wees wat vir God aanneemlik is en deur die Heilige Gees geheilig is. In Christus Jesus is ek trots op wat ek in diens van God verrig. Ek sal dit nie waag om oor iets anders te praat as oor wat Christus deur my tot stand gebring het om heidene nasies aan God gehoorsaam te maak nie. Dit het hy deur my gedoen met woord en daad, deur kragtige tekens en wonders en die krag van die gees van God. En so kon ek van Jerusalem af, al verder tot in Ilirikum my taak om die evangelie van Christus te verkondig ten volle uitvoer. Ek het my eer daarin gestel om die evangelie te verkondig waar die mense nog nie van Christus gehoor het nie. Want ek wil nie op die fondament van iemand anders bou nie. Maar so staan geskrywe staan: Die wat nie van hom vertel is nie, sal sien En die wat nie van hom gehoor het nie sal verstaan. Dit is dan ook die rede waarom ek baie keer verhinder is om na julle toe te kom. Maar nou is daar vir my in hierdie streke nie meer 'n nuwe arbeidsveld nie. En ek koester al baie jare die begeerte om julle te besoek as ek na Spanje toe gaan. Ek hoop om julle dan op my reis te sien. Trouwens, ek sou graag ook eers 'n tydjie by julle wou deurbring en dan met julle hulp verder na Spanje toe reis. Maar nou is ek eers op pad Jerusalem toe met geldelike hulp vir die gelowiges daar. Die gemeentes in Macedonië en Agaia het dit naamlik goedgedink om iets by te dra vir die armes onder die gelowiges in Jerusalem. Hulle het selfsou besluit en hulle is dit baie indien ook verskuldig want as die gelowiges uit die Jode hulle geestelike rykdom met die heidene nasies gedeel het is die gelowiges uit die heidene dit aan die gelowiges uit die Jode verskuldig om hulle met stoffelike hulp by te staan. As ek daarmee klaar is en die volle bedrag wat ek ingesamel het veilig aan hulle besorg het, sal ek by julle langs Spanje toe reis. Ek weet dat as ek na julle toe kom, dit met die volle seën van Christus sal wees. Ek versoek julle dan dringend broers in die naam van ons Here Jesus Christus En op grond van die liefde wat van die Heilige Gees kom, strei saam met my deur vir my te bid dat God my veilig mag hou tussen al die ongelowiges in Judea en dat my hulp aan Jerusalem aanvaarbaar mag wees vir die gelowiges daar. En as dit waar van God is, sal ek vol blydskap na julle toe kom om 'n tydjie by julle te rus. God wat vrede gee, sal by julle almal wees. Amen.